Shiri shiri uno sharinu orukuru kwete kunyando shona shi ami mbithoko vada kuvingura toho karukuru kafaruka ndo neta ndo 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 muskira yenden dailek yesho my eyes the sweet glimpses fancy as you will file course in my kombaisie yet ndo die agterplaas is beskikbaar vir jou. Okay yalla laaste stop. Almal van die bus af. Kom, maak vinnig. Ek moeg en ek wil huis toe gaan. Dis warm. The story has just begun to fade away, but my heart has just begun to beat again. We are one. Don't cross the line. If we fail, ek was dom om te dink. Hy is nie soos die anders nie. Sylvia, ek is nie soos die anders nie. En aan Pieter. Geef my jou pasboek. Pieter, waar ry jy die tyd van die aand met 'n kaffer my te rond? Die kaffer werk vir my suster. Maar ons het 'n bietjie van 'n laat funksie gehad by haar huis en nou moet ek vir haar dag in aflaai in Katatoura. Jy dink omdat jy vir my 'n paar briewe geskryf het, is jy verander. Ek is nog steeds 'n kaffer in julle se oë. Ek wou jou beskerm. Crossing the line.